van Molly en Bob. Yay. Ja. Ik voel me nogal baie opgewonden. Ik zie een verschrikkelijkheid om jullie movie vandaag te zien. Jullie is definitief een Molly en Bob. Het is Lizzie en Willy. En het is een hele show over wat... waar die hulle twee gaan. Dis nie regtig enigszins iets oor Blapsie of haar kerels of dik gat en die feit dat hy nooit 'n meisie kry nie. Dit gaan definitief oor Molly en Wash. So ja, ek is verskriklik excited. Ek dink hulle kan 'n groot sin vir humor hier verwag. Baie skerp tonele wat hier gaan uitkom met Liz en Willie veral. Man Gerard, nee, ou dik gat. Hy sê altyd ek ken nie my woorde nie. Hy ken nooit sy woorde nie. Ja, daar is baie woorde om te leer. Maar Willie skryf gelukkig soos ons half is. Hy weet, my vlak van geheue is daar, so hy skryf het dat ek het ook kan onthou, want ek is 'n instrument baba. So, ek moet daarmee kan leer ook. Ek wil sien hoe ek as mens gegroei, of as actrice, want ek het nie drama graad of niks achter my naam nie, so dis regtig net... Ek kan nie wag vir die premier van Molly en Bors nie. Ek is mal oor Willie Esterhuis en as mens en acteur, so ja, lekker wees. Ons werk so met fenomenale mense, ek meen Willie en Liz, om so met hulle te werk is iets uit die boeke uit, want hulle leer jou elke dag iets nuuts. Kyk vir Marga, ek weet die ou bring ons terug en as ons goeders maak, dan sê sy, julle moet nou ernstig wees, want dit moet nou so gereg gedoen word. So, ons kry baie raad van hulle af en dit beteken vir my verskriklik baie. Ja, ons het so 'n haakie ja, op Abosie, dit is van die haakie vrygeweheid van Molly en Bob. Ja. En het die swart draai kwaai om. Ja, met die toepassende blauw kijknet bag. So trendy. En en die swart boots. Ja. Dis hoogmode vir die seisoen. JA van die Soutrivier. Ja. En die boots is van die Mitchells Plain up. En sien, is 'n bietjie rof. I mean, aan kante. Wat bedoel jy rof? Wat is die rof? That's like Italian leather. It's like Italian leather van die Mitchells Plain up. En ek kom dit by Antigadijas ijswinkel. En ek dra Grapevine Fashion. Ek is mal oor Komocho Majali se design. So it's amazing. Ek het die haar aangetrek. Ek was niks betrokke met die, want sy wil alles, al die limelight pat met die. En begroen Grapevine dingetjie, ja. Well, het Molly en Bors hier by die Silverskermfeest gewys, wat ek natuurlik haat, want dis al die mense in die bedryf en hulle sien al jou foute. So ek verkies dat die publiek dit sien. Maar dit lyk my hulle dit geniet, so ek is baie bly. Maar ek dink hulle kan nou uitsien om lekker te lag en om vir Molly en Bors bietjie te sien waar hulle nie hoort nie. Soos vir Bors in Holland, hy hoort glad nie daar nie. Hy is soos 'n vis uit water. Jy weet, ons probeer maar net om 'n lekker lag film te maak. Iets wat something that appeals to me. En dit is net toevallig dat ek 'n groot shared value het met ander mense se humor. En ons probeer blue collar comedy maak. Ons probeer nie kuns maak nie. En ons vertel dit so eerlik as moontlik. En ek dink dis die geheim dat mense kan sien ons is nie aangeplak nie, ons is skynheilig nie. Ons is so eerlik as wat kan kom. En dit hulle herken hulle self en herken hulle families. Hierdie is die einde van Molly en Bors. Ons het besluit na 78 episodes op televisie om het nou bietjie verder te vat en 'n fliek te maak en hierdie fliek is 'n volstop. Want 'n mens, jy weet, kan nie vir ewig gaan nie en it's very good to quit while you're on top. Visag, terwyl jy in Holland was, was ek in die hel. Ek haat Holland. Wie, of miskien moet ek liewer sê, wat is hierdie twee terte? Wat 'n terte? Voet ek voor ek jou vermoor! Dit was beautiful. Ek het eintlik 'n klop in my keel gekry. Willie het homself oordoen. Hy is so goed. Ek is so excited en ek is so dankbaar. Ek het begin wens ek was in Holland.